area ingaan wat ek dink nie baie predikers die vrymoedigheid het om te doen nie. So ek wil die vraag, as jy na hierdie video kyk, moet nie baie vinnig afsit nie, wacht tot jy die klimaks van die boodskap gekry het. Ek wil vanmiddag praat oor 'n gedeelte wat ons net lees, maar ek dink nie baie mense verstaan nie. Ons hoor vir jare al boodskappe oor sonde, oor bekering, boodskappe oor hemel, boodskappe oor hel, en ons hoor boodskappe vooral in die eind, nou in die laaste tyd, oor die eindtyd en die wegraping. Maar weet jy, as een mens na die deursnee Christen toe gaan en jy praat met hom, dan sien jy daar is nog baie twyfel in die menses hart. En as jy met iemand die vrymoedigheid kry om sy hart mee oop te maak, dan sê reguit vir jou, hy is eintlik onvervuld in die gemeente, hy is eintlik onvervuld in die godsdienst. Hulle kry nie, dis asof hulle 'n droogte in hulle gees en 'n droogte in hulle siel het, en hulle gaan deur al die emosies soos hulle geleer het, al die jare moet bid. Mense begin al hoe meer afsonder, al hoe langer bid, maar hulle sê dit asof hulle nog onvervuld bly. En ek dink is omdat ons een area van die godsdienst nie wil betree nie, of nie kan betree nie, of daar nie lig op gewerk wil word, of kan werk nie, ek weet nie. En ek wil hier moet saam met my lees in die boek van 1 Thessalonicense 5. 1 Thessalonicense 5 vers 23. So ek wil vanmiddag die gedeelte wat Petrus gebruik, hy sê die einddoel van julle geloof, die einddoel van julle geloof, die saligheid van julle siele. So Petrus wil 'n ding skep dat sê, ten spuite van die feit dat jy gered is, ten spuite van die feit dat jy hemel toe gaan, ten spuite wat ook al die soos wat ons nou sê, die terme van die kerk is daar 'n sekere area wat sê die einddoel van jou geloof. Ja, ek wil vanmiddag kyk of ek by daar die einddoel kan uitkom. En ek glo ek gaan daar by uitkom, met die hulp van die Here en die gees van God wat in 'n mens is, die toelaat dat die gees van die Here jou lei, terwyl jy na hierdie boodskap luister en kyk, vra Here, gee vir my onderskeiding, praat met my, help my, dat ons vanmiddag, miskien daar die leemte wat jy in jou eie lewe het, dalk die vervulling daarvoor gaan kry. 1 Thessalonicense 5, en ons lees daar in vers 23. Hy sê, en mag hy, die God van die vrede, julle volkome heilig maak, en mag julle gees, en siel, en liggaam, geheel en al onberispelik bewaar word, by die wederkoms van ons Heer Jesus Christus. En ons allemaal weet, allemaal preek altyd, oor die liggaam wat hel toe gaan, en die liggaam wat gestraf gaan word, en ons lees allemaal, en ons hoor allemaal preke, oor die gees van die Here. Maar daar is baie min wat die area van die siel betree. En ek wil vanmiddag poog om te kyk of ek jou by dit gaan uitkry. Nou, daarom wil ek my boodskap die naam gee van die einddoel van jou geloof. En ek gaan dit uit Petrus uithaal. Want ek dink Petrus was iemand wat saam met die Here Jesus gestap het, wat persoonlik met die Here Jesus gesprek gehad het en wat die Here gesê het, Petrus, op hierdie openbaring gaan ek my kerk bou. En ons weet dat hy gesê het, almal sê die rots, maar nou ja, ons weet dat die rots is Jesus Christus. Kom ons kyk, na ek hierin gelees het, kom ons kyk na wat sê 1 Korintiërs. 1 Korintiërs hoofstuk 2, en ons gaan vers 12 lees. Handelinge, Romeine, Korintiërs, 1 Korintiërs hoofstuk 2, en ons gaan daar vers 12 lees. Hy sê, sê allemaal daar, 1 Korintiërs hoofstuk 2 vers 12, hy sê, ons het evenwel nie die gees van die wêreld ontvang nie, maar die gees wat uit God is, so dat ons kan weet wat God ons uit genade geskenk het. As jy verder na die ding lees, dan sê, net die gees van God weet wat in God is. Net soos wat jou gees weet wat in jou is en niemand anders te nie, weet net die gees van God wat in God is. Sê, maar ons het die gees van die Here ontvang. Right? So daar moet iets wees wat die gees van God
het of gegee het wat ons niet het nie, en wat ons niet ontvang het nie. As jy vers 16 lees van diezelfde hoofstuk, hy sê, want wie het die sin van die Here geken, dat hij ons zo kan onderrig? Hij sê, maar ons het die sin van Christus. Nou, ek wil vanmiddag baie duidelijk maak, dat die skakeling tussen die vlees en die gees is jou siel. As jy jou siel, wat bestaan uit jou denken, jou intellect, jou emoties, as jy dit nie kan ingeskakel kry, by jou lichaam en by jou gees nie, dan mis jy een van die verlossingswerke van Jesus Christus. En ek wil het baie duidelijk stel, dat dis die area van jou leven, wat God vir jou nie meer kan help nie, wat jou medemens jou nie meer kan help nie. Dis die area van jou leven, waar jy alleenlik staan, om die weg te kry, tot die verlossing in jou eie siel. God kan jou nie daarmee help nie. En dit is die area van jou denken, van jou, soos wat die Engelse Bijbel sal sê, om te mediteer oor die woord van God, en die Afrikaans wil nooit meditatie gebruik nie, omdat ons dan nou met die Boeddha aan bidding so verbind geraak het. Maar hy sê baie beslis, bedink die dinge wat daar bo is, en dit is daar die bedenkinge van God, op wat ons aangaande God het, wat die skakel is tussen jou vlees en jou gees. En dit is daar die area van jou, waar jy God kan beleef, sonder dat enige iemand jou kan beïnvloed. Ek wil dit weer sê, dit is die enigste area in jou leven, waar jy God kan beleef, en niemand kan dit beïnvloed. Maar dit is ook die area, soos ek gesê, waar God jou nie kan help, nie, hy kan jou net sê daarvan. En die Heilige Geest kan jou daarin lei, as jy dit om toelaat. Maar God kan jou nie daarmee help nie, en jou medemens kan jou nie daarmee help nie. Maak nie saak hoe goed die predikant is nie. Dit is uitsluitlik oorgelos aan jou, om daar die contact en daar die ervaring van beleving te bewerkstellig. Niemand anders kan jou help nie, net jy alleenig. En daarom maak Paulus hierdie stelling in Efesiërs hoofstuk 4. Kom ons blaai een bykie daar na Efesiërs hoofstuk 4 toe. En ons kyk daar na vers 22 en 23. Efesiërs hoofstuk 4. Hy sê, dat julle wat die vorige lewenswandel betref, die ou mens moet aflê wat deur begeerlikhede van die verleiding te gronde gaan, en dat julle vernuwe moet word in die gees van julle gemoed, en dat julle met die nuwe mens moet bekleed wat na God geskape is in ware geregtigheid en heiligheid. Nou wil ek vir jou vanmiddag sê, as die kerk vir jare vir jou bekering en sonde en al die goed gepreek het, en jy het nog nie die besef of die beleving van dit ervaar het, dit wat hy hier sê, wat nog nie die beleving gekry het van dit wat sê, en jylle met die nieuwe mens bekleed wat na God geskape is in ware gerechtigheid en heiligheid nie, as jy daar die belevenis nie het nie, dan het jy die einddoel van jou redding gemis. En die einddoel van jou redding is nie hemel nie, dis nie hel nie, dit is om in die geskape gestalte van Godse eie gerechtigheid en Godse eie heiligheid te kan lewe, of te kan wandel. Nou as een ek onmiddellik dit hoor, dan kom ons by die plek wat ons sê, maar ek kan my nie self sien as 'n volkome seun van God nie. Want ek weet van hierdie dinge in my lewe, ek weet van hierdie foute in my lewe, ek weet dat daar dinge is wat ek nie reg doen. Maar weet jy dat die sleutel tot die oorwinning van daardie goed lê in die gees, of in die realm van jou liggaam, siel en gees. En as hierdie drie nie in ooreenstemming is met mekaar nie,
kan jy nie eindelijk werkelijk oorwinning kry nie. Jy het die geloof dat Christus jou gereinig en geheilig en gerechtvaardig het, en jy het die geest van die inwoning. Maar in jou gemoed is jy nie vernieuwing, dat jy die belevenis van daar die vernieuwing kan ervaar nie. Dan kan jy nie tot die volheid kom van wat God in gedagte gehad het. En daarom is het so belangrijk dat Paulus sê, kom ons raak vernieuwe in die geest van ons gemoed. Nou as ek naar Romeine 12 toe gaan, kom ons blaai so 2 hoofdstukke of 3 boeken terug. Romeine hoofdstuk 12. En ons gaan daar na vers 2 toe kyk. Romeine hoofdstuk 12. Hy sê, en word nie aan hierdie wereld gelijkvormig nie. En ek wil sommer dadelijk vir jou sê, die wereld waarvan Paulus daarvan praat, was die godsdienstige wereld wat in actie was, of in werking was, gedurende of voor die kruisiging van die Here Jesus, en wat Paulus probeer uit die weg uitrein met gedurende sy lewe op aarde, en dit is die godsdienst wat beoefen was, wat gebaseer was, op die tempelbediening en die offers en daai goede en die wette van Moses. En hy sê, en word nie aan hierdie wereld gelijkvormig nie, maar word verander deur die vernieuwing van julle gemoed. Met ander woorde, laat ons ons gemoed vernieuwe, sodat ons kan beproef wat die goeie, welgevallige en volmaakte wil van God is. Nou as Paulus sê, dat ek in my gemoed vernieuwe word, van so aard, dat ek kan beproef, wat vir God welgevallig is, dan wat Paulus vir my sê, kry jou gedagtes van so aard, dat jy kan weet wat God in gedagte het, dat jy jou gedagtes kan belewe, volgens die woord van God, en as die woord van God sê, dat God binnen in jou lewe, moet jy jou gedagtes van so aard kry, so lewendig kry, dat jy die ervaring kan beleef, van God wat in jou lewe. Hoor jy wat ek sê? Die ervaring kan beleef, dat God binnen in jou leef. Want sonder daar die werklike ervaring, sal God net 'n theoretiese inlewing bly. Ek wil dit weer sê. Sonder die werklike ervaring, wat jou gedagte en jou gemoed so vernieuwe is, dat die inlewing van God vir jou 'n werklikheid in jou lewe is, sal dit net 'n theoretiese godsdienst wees. Ek praat nie van jou redding nie. Jy sal, as jy glo hemel toe gaan, jy sal hemel toe gaan. As jy glo wat ook al, maar die werklike vervulling, die einddoel van jou geloof, om die ervaring te kan beleef, van die lewendige skipper van binnen in my, sal ek nie kan demonstreer of beleef of kan ervaar, as ek nie in my gemoed in lijn kry met wat die woord sê nie. Ander woorde, as ek 'n voorbeeld kan noem, kan ek sê, Here, ek het u gedagte, en ek dink wat u dink. En hoe meer ek dit vir my sê, en hoe meer dit in my lewe 'n werklikheid word, hoe meer begin ek agterkom, maar die gees begin vir my dinge sê, wat ek voor nooit voorheen gehoor het nie. Hoe meer begin ek agterkom, maar die gedagte wat God vir my het, is nie die lewe wat ek nou lewe nie. God het vir my iets anders in gedagte. En sodra ek daar die gedagte, 'n lewendigheid in my kan kry, dan kan daar die gedagte van God lewe in my lewe kry. Verstaan jy wat ek sê? Dan kan dit beginne uitvloei uit my lewe uit, en dit kan beginne 'n werklikheid word. Dan is dit nie meer so ver gesog, wat hy sê, die gedagte wat ek aangaande jou het, is gedagte van voorspoed en nie van teerspoed nie, om vir jou hoopvolle toekomst te gee. Dan begin het vir my iets anders te raak, dan begin ek beleef, maar die Here bedoel wat hy sê. Want ek begin het in my wese ervaar. En as het in my wese 'n lewendigheid is, dan begin het in my lewe uitvloei. Hy praat van hy is geseën, maar die werklike seëninge van God het nie gemanifesteer of manifesteer nie in sy lewe nie. Baie keer is dit die kinders van God wat onder die broodlyn lewe. En ek sê dit met baie respek.
omdat ons niet die belevenis kan ervaar, dat God het bedoel wat hij gesê het. Ek kan niet die belevenis verkry dat hij het gekom, zodat ik leven en oorvloed kan krijgen. En als ik ik wil amper sê die geheim kan krijgen om te dink, Here, ik gee leven, ik gee oorvloed. Here, ik gee leven, ik gee oorvloed. Here, ik leven is my oorvloed. Dan beginnen die geest van die Here met mij beginnen dinge praat, en die geestesrealm om een of andere manier maakt het net voor jou dinge oop in jou leven, en dinge begin na jou kant toe gevloei, zodat jy kan die belevenis kan kry van wat in jou geest een werkelijkheid geword het. Hoor jy wat ek sê vanmorgen? En omdat het so'n moeilike area is, wil niemand daar naartoe gaan nie. Kom ons kyk naar wat sê Filippense 2. En ek hou daarvan om nie net een of twee versies uit die Bijbel te haal nie, want die Here sê in die mond van twee of drie getuienis van elke saak vaststaat. Filippense is so'n 4-5 boeken aan, naar die einde toe van die Bijbel. Dus Handelinge, Romeine, Korintiërs, Galatiërs, Efesiërs en dan Filippense. Filippense hoofstuk 2. En ons lees daarvan vers 5 af. Nou wil ek vanmiddag vir jou sê, die wereld sê droom groot. Die wereld sê droom groot. Nou ek wil vanmiddag vir jou sê, in contact met God in jou verbeeldings of in jou sielsarea, droom groot als je contact met God gemaakt hebt. Maak jou geest op, jou intellect, jou emoties, jou wijsheid. Geef die geest van God om daar die grootheid van God in jou te kan laten bewerkstelligen, zodat je die grootheid van God kan ervaren in jou geest. Ons weet dat die woord van die Here sê, dat hij het bij ons kom woning maak. Ek is die huis, en ek is die woonplek, ons weet het. En die Here Jezus het gesê, ek gaan om vir jou een plek te gaan voorbereid, zodat jij is waar ek is. Waar is jy, Here? Ek en die Vader is een. En hy het gesê, ek gaan vir jou een plek maak, en hy sê specifiek, zodat hulle ook een kan wees, soos wat ons een is. Nou as God sy geest in jou gedagtes en in jou wese vir jou iets geskep het, zal die Skepper God wat in jou leven dit niet kan laten manifesteren in jou leven nie? En dis die vraag wat ons as christenen, Here, ek lewe in my vlees en dit gaan goed met mij en in my geestesrealm gaan dit goed, maar in my sielsarea is ek vastgevang, Here. My gedagtes is vastgevang met allerhande goede. En dis dit wat ons moet loskry. Dis daar die gedachtewereld van ons, daar die denkvermoe, daar die inlevingsvermoe, soos wat een kind, as hy na een hok sien en hy sien een voelkie daar aan sy geestesvermoe, dan praat hy met een voelkie wat nie bestaan nie. En ons moet daar die gedachtewereld van ons aan die gang kry vir God. Want God het ons die vermoe gegee en ons is die blyplek waar God is. En as God deur sy geest dit in my wese wakker gemaakt het, dan is God mos in staat om wat in my wese is, in my lewe te laat manifesteer. En dit is ek wil amper sê, dit is die geheim van die Christen, of die evangelie, wat die mense nie wil betree nie. Want nou is ons bang, ons gaan met ons meditatie, en ek weet nie wat hulle dit alles op oor, nou gaan ons die dinge bedink, en ons gaan in transe, en ek weet nie wat jy dit ook al die mense dit noem, en dit maak het nou af godsdienst, en hulle, maar God het jou vermoë gegee om te kan dink. God het jou een vermoë gegee om jou te kan inleef in iets wat nie nou huidiglike werkelijkheid is nie, maar wat de werkelijkheid kan word. En nou wil ek die vermoë wat God my gegee het afbrand en afbreek en sê, dit is nou duivels aanbidding. Hoekom gebruik ek dit nie in samenwerking met my lichaam en met my geest, zodat kan God deur my lewe kan manifesteer nie? Hoekom wil ek dit as afgod sien? Hoekom wil ek dit as afgodsdienst sien? Hoekom wil ek, as ek die dinge bedink van God, hoekom wil ek dit dan as een verbode area sien? Dit is dan iets wat God my gegee. God het nie net een dag daar besluit, ons maak mense nie. Dit was in sy plan en in sy gedachte.
Toe hy gesê het, kom ons maak mense na ons beeld en na ons gelykenis. Wanneer het hy dit gemaak? Toe ek en jy geherskep is na die beeld van God gedurende ons, toe ons tot God gekom het, toe skep daar, toe skop daar die ding van Godse gedagte eers in werking. Nou is ons geherskep na die beeld van ons skepper. En nou is ons, kan ons onszelf sê, ons is Gode seuns. Maar God het dit in gedagte gehad. En as God sy gedagte in werking kan stel, en ek my gedagte in werking kan kry met Godse gedagte, kan Godse gedagte dan nie in my lewe manifesteer. Dit moet kan, want God het my daar die vermoë gegee om met hom te kan kommunikeer en te kan contact maak deur die geestesrealm. En weet jy, ons wil so baie reëls en regulasies aan godsdienst koppel. En ons wil altyd sê, man broer, jy is nou besig met dit. Of broer, jy is nou besig om godsdienst goedkoop te maak. Of broer, jy is nou besig met wat? Maar selfs die Heere Jesus, toe hy daar in die kruis hang, en hy my en jou sien, toe herleef hy in sy wese, Vader vergeef hulle, want daar is een ou wat oor 2000 jaar tot bekering gaan kom. As Paulus dan sê, ek wil hy met lichaam, siel en gees onberispelijk bewaard word. En dis dan ons nou iets wat vir my sê, Willem, gebruik die derde gedeelte op. Hoekom wil ek dan nou gebrek gaan oor iets wat God vir my gegee het? Wat ek sê, Filippense 2 vers 5, hy sê, want hierdie gesindheid moet in julle wees, wat ook in Christus Jesus was. Hy wat in die gestalte van God was, nou wil ek jou vraag vir môre, na wie se beeld is hy geskep? Na Godse beeld. Hy wat in die gestalte van God was, het het geen roof geag om aan God gelijk te wees nie. So hoekom kan ek nie my, kom ek noem dit my verbeeldingsvermoe gebruik, om God te ervaar in my verbeelding? Om die dinge te roep wat nie bestaan nie, asof dit bestaan. Maar waar bestaan dit? As dit in my dimensie van my sielsarea bestaan, kan ek dit in die lewe inroep. Hoor jy wat ek sê vanmorgen? As dit in my sielsarea alreeds bestaan, kan ek die dinge wat nie bestaan nie, roep asof dit alreeds bestaan. Dis wat God gedoen het. Hy het die mens na sy beeld geskape, jare, duisende jare terug, en dit het nou eers begin manifesteer. So kan ek nie dit ook gebruik nie. Kom ons lees verder. Hy sê, maar het homself ontledig deur die gestalte van die diensknegt aan te neem en die gelykheid van mense geword. En in gedaante gevind het homself verneder deur gehoorsaam te word tot die dood, toe ja, die dood van die kruis. Daarom het God hom ook uitermate verhoog en hom 'n naam gegee wat bo elke naam is. So, toe hy aan die kruis sterf en hy sê, Here, ek sien daar die verlore mense. Gee hulle 'n naam wat bo elke naam is. Gee hulle die naam kind van God. Wat in staat is om die gees van God te kan akkommodeer. Wat in staat is om die gedagte van Christus te kan genereer. Deur daar die gees wat inwonend is. En as ek nie my gedagte vermoe of my gedagte area of my sielsarea 'n kans gee vir die gees om te praat nie, hoe sal die gees van God my lei? En dis 'n vraag wat 'n mens vir jouself moet vra. Here, ek ervaar God. En in my gees hoor ek God praat. Ek ervaar God in my gees praat. Wie lei my? Die gees van God, wat in my kom woning maak. Maar as ek nie vir dit 'n geleentheid gee nie, of 'n geleentheid skep nie, wie lei my? My eie onvernuwe gedagte. In die volle waar. En as ek nie vir die gees die kans gee om dit te doen nie, dan mis ek vir jare die einddoel
van my geloof, om vernuwe te word in die gees van my gemoed. So draag Anna, nou kom ons kyk gou wat sê Kolossense. Kolossense hoofstuk 3. Dis net die boek net na Filippense, Kolossense hoofstuk 3. En ons lees daarvan vers 2. Hy sê, bedink die dinge wat daarbo is, nie wat op die aarde is nie. Bedink die dinge wat daarbo is, nie wat op die aarde nie, is nie, want julle het gesterwe en julle lewe is saam met Christus verborge in God. So as ek my gedagte vasgevang hou in die omstandighede waarin ek sit, in my siekte toestand, of in my armoede, wat is ek besig om te bedink? Die dinge wat daar bo is, of die dinge wat op die aarde is? Ek bedink die dinge wat op die aarde is. En as my lewe gevul is met die gedagte van die dinge wat op, wat op die aarde is, wat manifesteer in my lewe? Die dinge wat op die aarde is. Maar ek is verhewe. Ek het saam met hom opgewek. So alles wat God beskikbaar het in die geestes en in die emosionele wêreld, is my deel. En daarom sê bedink dit, sodat ek die ervaring kan beleef van wat God tot my beskikking gestel het. En as ek dit beleef, kan God deur my lewe manifesteer wat hy in gedagte het. Nie wat ek in gedagte het. Ek wil jou vat na my die versie wat ek my boodskap op gebaseer het, en dit is in 1 Petrus. Dis nog so 3 boeke aan, 4 boeke aan. Timoteus, Titus, Filemon, Hebreërs, 1 Petrus. 1 Petrus hoofstuk 1 en vers 9. Miskien moet ek dalk net vir jou 8 saamleer, lê daar net die klimaks kry. Hy sê, is almal daar? Hy sê, vir wie julle al het julle hom nie gesien nie, tog lief het. En wie julle al sien julle hom nou nie, tog glo en julle verbly. Kan jy sien wat hy sê? Kan jy sien, hy beskryf 'n ervaring. Julle verbly met 'n onuitspreeklike en heerlike blydskap. Kan jy sien, hy bespreek 'n ervaring wat die ouens het. En die einddoel van julle geloof, die saligheid van julle siele verkry. Die einddoel van jou, as jou siel, jou wil, jou intellek, jou denkvermoe, jou verbeelingsvermoe, as dit tot bekering gekom het, kom ek noem die kerkverband, as dit tot bekering gekom het, kan ek in die volheid in my wese, liggaam, siel en gees, God beleef in sy volheid. En dis die einddoel van my geloof, die saligheid van my siel. Almal is gered in liggaam en almal is gered in gees, maar die siel is ongered, want die siel bly bedink die dinge wat op die aarde is en kan hom nie inleef in die volle blydskap van die heerlikheid van wat Jesus Christus bewerkstellig het nie, sodat hy die heerlikheid van sy teenwoordigheid kan ervaar in sy lewe en dan die heerlikheid van God kan uitlewe in sy lewe uit. En dis daarom gaan my pomp ten gronde weens gebrek aan kennis. So die einddoel van die geloof is, as jy jou siel vernuwe kan kry, om te kan dink en te kan sien wat God sien, het jy die volheid van die evangelie in jou liggaam, liggaamlik beleef. Wat sê die boek oor die weggeraping? In Tessalonisense. Excuse, laat ek hoes. Hy sê, so dat hy verheerlik kan word in sy gesaaktes. Right? So, wanneer sal Jesus Christus dan nou kom? Wanneer ons die verheerliking kan beleef van Jesus Christus binne sy gesaaktes. En dan kan die Heere Jesus in sy volheid geopenbaar word deur sy kinders. Want dit help nie
Jy het 'n wêreldse gedagte wat jy saam met of in God inleef met 'n wêreldse gedagte of 'n wêreldse se siening, 'n wêreldse belewenis. Maar as jy God kan beleef in jou wese, dan kan Jesus Christus deur jou wese geopenbaar word. En waarvoor wag ons? Vir die openbaring van Jesus Christus. Sodat, en wanneer sal hy geopenbaar word? Wanneer ek die einddoel van my geloof, die saligheid van my siel verkry het. En dan kan hy in sy volheid geopenbaar word. En waarvoor wag die wêreld? Vir die openbaarmaking van die kinders van God. En as die kinders van God geopenbaar word, Jesus Christus word geopenbaar, wat gebeur met die kinders van God? Hulle word saam met hom geopenbaar. Ek hoop dit laat jou aan die denk sit, ek hoop dit laat jou die kans en die geleentheid skep om te sê, Here, help my om te bedink die dinge waarbo is. Vat die woord van die Here en begin dit praat en maak dit lewendig in jou lewe, sodat jou gedagte en jou denkvermoë na vore toe kan kom en nie altyd onder die oppervlakte weggesteek bly nie. Maar dit laat vorentoe kom, sodat jy kan beleef wat die skrif sê. En God sal geopenbaar word. Die Here seën u. Baie dankie. Amen.